Goeiedag en welkom my mense by Rating My Followers se Physiques seisoen 2 episode 2. So, sonder enigiets anders, laat ons begin. Weereens, hierdie is terug omdat baie van julle my DM het of op my stories gereply het en gesê dat julle nog van hierdie video's soek. So ja, kom ons doen dit. Kandidaat nommer 1. Nou voor ek die foto's wys, moet ek klaar vir julle soos die waarskuwing gee. Die ou is huge. Die ou lyk huger as hy pose. As hy net daar staan, is hy klaar groot. Maar dis is groot, groter, grootste. As hy sy rug flex, lyk hy soos die grootste ou in daai gym. Jy verstaan, soos hy's huge. Kyk sy rug. Ek gaan eerlik wees, ek het eers gedink hierdie is AI. Dit is nie. Ek het nou die ander foto's ook gekyk. Dis hoe hy lyk. Hy het die genetics vir dit, mense. Obviously werk hy hard, maar flip it. Alright, kom ek vergelyk bietjie. Nou, swak punt wat ek raak sien. Nommer 1, sy arms. Sy skouers, soos wat julle in die onderste foto kan sien, is so groot dat laat sy arms net baie klein lyk, en dan sy bene. Die rede is, hy het nie klein bene nie, hy het ook nie klein arms nie, maar sy skouers, sy chest en sy rug is so groot dat hy ongelukkig aan dit moet werk. Ek bedoel, kyk sy lats daar, kyk sy chest in die foto en kyk sy flippin skouers. So, uit 'n overall mass perspektief of soos jy weet bodybuilding, 9 uit 10. Dit is net omdat hy nie so lekker in proporsie is nie, omdat ek dit nie 'n 10 kan gee nie, want hy's huge. Hy's huge. Maar uit soos 'n physique standpoint en nie net daai wow factor nie, sal ek hom soos 'n 8 moet gee, want hy is nie so lekker in proporsie nie, maar weer eens, jy kan hom nie kwaadlik neem nie, want sy skouers, chest en rug is net so groot. So overall dude, well done vir jou. Dit moet gedoen word. Wel, hy is klaar huge, so hy weet wat om te doen om sy bene en sy arms te groei, maar ja, nog steeds. Kom ons gaan aan na kandidaat nommer 2. Nou die foto is 'n bietjie ver af, maar soos julle kan sien, kandidaat nommer 1, ag, ekskuus, nommer 2. Hy is lean, hy is redelik in proporsie. Hy flex nie sy bene nie, maar as ek goed genoeg kyk, dan lyk dit tog asof hy redelike goeie bene het. So ek kan nie regtig punte aftrek dat dit nie, jy weet, in proporsie is nie. Hy lyk of hy goeie arms het, veral die linkerkantste arm, wel regterkantste arm vir hom. Sy chest lyk goed, sy abs lyk goed, sy skouers lyk goed. Ek kan nie sy rug sien nie, maar ek sal die volgende foto wys. Hy het glad nie 'n slegte rug nie, maar ek dink overall wat hy dalk moet doen is net oor die algemeen groei. Dis iets wat ek vir baie mense sê, selfs vir my. Jy kan 'n goeie soos foundation hê, maar ons almal, die meerderheid van ons behalwe nou die eerste kandidaat, moet net groter word, want jy wil altyd groter wees. Ek bedoel, dis die idee van gym. So overall dude, well done vir jou. Jy lyk goed. Ek sal vir jou ook 'n 8 uit 10 gee. Jy is lean, jy lyk in proporsie, baie goed gedoen. En ja, as jy deel wil wees van hierdie reeks, laat weet my, ek sal kyk of ek jou wel kan doen. Obviously gaan ek nie elke week 10 van hierdie goed maak nie. Ek gaan net so elke paar dae of elke dag so een of, jy weet, dalk 2 week doen, wie weet. Maar ja, lekker dag vir julle almal en geseënde Kerstyd.